Johannes 1:12 Lazarus kom uit Een van die vreemde dinge van sosiale media is dat dit soms uh, soos 'n taal op sy eie is. Daar word baie afkortings of akronieme gebruik asof almal sou verstaan wat jy bedoel, net omdat jy nie kans sien om al die letters van 'n woord te tik nie. So vind ons dikwels die akroniem lol wat beteken laugh out loud. Wat doen dit aan jou as iemand met so akroniem reageer op jou boodskap? Nadat jy gelukkig voel, glimlag of selfs ronddans van plesierigheid. Blykbaar kan lol ook beteken lots of luck of look of love of little old lady of lots of liquor of lame old loser. En blykbaar het die uitdrukking in die 80s ontstaan in Kanada. Die student het mekaar gelag het op die elektroniese bulletinbord. Op die internet bestaan daar glo meer as 1500 sulke akronieme en jy sal heelwat van hulle herken soos roffl rolling on floor laughing. Of wat van hierdie een, bub? Dit klink of iemand gaan siek word of oulik voel of bietjie inoms nodig het. Die meeste kere Agteroor uh, niks te met gesondheid te doen nie. Dit beteken hierdie akroniem glo Be right back. Wat bedoel jy as jy YOLO tik? You only live once of you obviously love Oreos of you obviously lack originality. SMH shaking my head. Ek kan nie glo dat jy dit gedoen of gesê het nie of dit het so iets stupids aangevang het nie. En hier is eintlik nog bietjie ingemeer, nog gewikkeld. Please be patient, God is not finished with me yet. Ek wonder of gehore in die toekoms ook hulle emosies op hierdie manier gaan uitdruk. Die ou kyk sien vir eerste keer 'n tikmasjien in 'n museum. I figure it's some kind of medieval texting machine. Seefes is sisie. Selfs ons seniors raak gehoek aan hierdie manier van kommunikasie. Bring your own tea. Forget where I was. Got to go pacemaker battery low. Rolling on floor and can't get up. Miskien een laaste een BFF. Best, best friends forever. Yes, disciples follow Jesus but not on Twitter in in Johannes 11 lees ons van een van Jesus se beste vriende wat siek geword het. As Maria en Martha fone gebruik het, het hulle seker vir Jesus hierdie teks gestuur. Die een vir wie jy lief is is siek, BFF. Lazarus was een van Jesus se beste vriende. Ek wonder of ons ek eendag aan kerke oor die foon of rekenaar, maar oeps, ons doen seker al klaar of uh, dalk antwoord ons net ons WhatsApps as die dienste verveelig begin word. Om te verstaan hoe hierdie gedeelte van Johannes 11 vandag inpas, kyk gerus aan die Bible Project se video oor John op YouTube. The Gospel according to John It's one of the earliest accounts of Jesus' life, and we learn at the end of the book that it comes from one of Jesus' closest followers, called the disciple whom Jesus loved. Now, he appears many times in the story itself, and there's some debate about whether it's John the son of Zebedee, one of the twelve, or a different John, who lived in Jerusalem and was known in the later church as John the Elder. Whichever John it was, the book embodies his eyewitness testimony, and it's been brilliantly designed with a clear purpose that he states near the end. John says, the story is written so that you may come to believe that Jesus is the Messiah and that by believing you may have life in his name. John believes that the Jesus you read about in this book is alive and real and that he can change your life forever. The book's design is really cool. Its first half opens with an introductory poem and a short story that's followed by then a big block of stories about Jesus performing miraculous signs that generate increasing controversy. And it all culminates in his greatest sign, the raising of Lazarus, which creates the greatest controversy as Israel's leaders decide to kill Jesus. And that launches into the book's second half. These chapters focus on Jesus' final night and last words to his disciples, which are followed by his arrest, trial, death and resurrection. The book concludes with an epilogue. In this video we're just going to focus on the first half. So the book opens with a two-part introduction. First a poem that begins in the beginning was the word, an obvious allusion to Genesis 1 when God created everything with his word. Now a person's words, they're distinct from that person, but they're also the embodiment of that person's mind and will. And so John says that God's word was with God, that is distinct, and yet the Word was God, that is divine. And as we ponder this claim, we hear later in the poem that this divine Word became human in Jesus. Then John goes on to draw from the stories of Exodus, saying that Jesus was God's tabernacle in our midst. The glorious divine presence that hovered over the Ark of the Covenant became a human in Jesus. Which leads to his last claim, that the one true God of Israel, Consists of God the Father and the Son, who has become human to reveal the Father to us. Now, as we consider these mind bending claims, we then start to hear a story about how John the Baptist first met Jesus, and then led other people to meet him and become his disciples. And one by one, as people encounter Jesus, they say out loud who they think he is. And in this one chapter, Jesus is given seven titles. Now, these titles prepare us for John's love of sevens in designing the book, but altogether, they also make a claim. That this fully human Jesus from Nazareth is the Messianic King, he's the teacher of Israel, and he's the Son of God who will die for the sins of the world. Now, that's a big claim to make about someone, and John will now go on to support it through the stories in chapters 2 through 12. They all have the same basic pattern. Jesus will perform a sign or make a claim about himself, and that will result in misunderstanding or controversy. And so, in the end of each story, people are forced to make a choice about who they think Jesus is. The first section shows Jesus encountering four classic Jewish institutions, and in each case, Jesus shows that he is the reality to which that institution pointed. So, Jesus is at a wedding party, and the wine runs out, and Jesus then turns these huge jugs of water, like 120 gallons total, into the best wine ever. And the head waiter says to the groom, You've saved the best wine for last. Which is, of course, true, but John also calls this miracle Jesus' first sign. In other words, it's a symbol that reveals something about Jesus. So, just as Isaiah said that the messianic kingdom would be like this huge party with lots of good wine, so this first miraculous sign reveals the generosity of Jesus' kingdom. Next, Jesus goes to the Jerusalem temple, the place where heaven and earth were supposed to come together and God would meet with his people. And Jesus asserts his authority over it, running out all the money exchangers, stopping the sacrificial offerings. And when the temple leaders threaten him, he says, Destroy this temple and I will raise it again in three days. Jesus is claiming that his coming sacrificial death is where heaven and earth will truly meet together. His body that will be killed is the reality to which the temple building points. Then Jesus has this all night conversation with a rabbi named Nicodemus, who thinks that Jesus is just like him, another rabbi and teacher for Israel. But Jesus says that Israel needs much more than just another teacher with new information. Israel needs a new heart and a new life. Or, in his words, no one can experience God's kingdom without being born again. Jesus believes that humans are caught in a web of selfishness and sin that leads to death. But he also knows that God loves this world, and so he's here to offer people a new birth, a new chance at life. From here, Jesus travels north and he ends up at a sacred well in a conversation with a Samaritan, that is a non Jewish woman. And they start talking about water, which Jesus turns into a metaphor for himself. He says he's here to bring living water that can become a source of eternal life. Now, in John, this term refers to a new quality of life, one that's infused with God's eternal love, and it's a life that can begin now and last on into the future. After this, John has designed another collection of stories that took place during four Jewish sacred days, or feasts. And again, Jesus uses the images related to the feasts to make claims about himself. So, Jesus first heals a paralyzed man on the Sabbath, which starts a controversy with the Jewish leaders about working on the day of rest. And Jesus says, It's his father who's working on the Sabbath, and so is he. And they catch his meaning that he was calling God his father, making himself equal with God, and so they want to kill him. The next story takes place during Passover, the feast that retold the Exodus story with the symbolic meal of the lamb and bread and wine. And Jesus miraculously provides food for a crowd of thousands, which results in people asking him for more bread. And then Jesus goes on to claim that he is the true bread, and if they eat him, they will discover eternal life. And this offends many people who stop following him. After this is a block of stories set in Jerusalem during the Feast of Tabernacles, which retold the story of Israel's wilderness wanderings as God guided them with the pillar of cloud and fire and provided them water in the desert. And Jesus gets up in the temple courts and he shouts, If anyone is thirsty, let them come to me and drink. And then later he says, I am the light of the world. He's claiming to be the illuminating presence of God and the life saving gift of God to his people. And some people believe and follow him, but others are offended, and still others try to kill him for these exalted claims. The final feast story is during Hanukkah, which means rededication. It's about how Judah Maccabee cleared the temple of idols and set it apart as holy once more. And Jesus goes into the temple area and says that. He is the one whom God has set apart as the holy one and that he is the true temple where God's presence dwells. And he also says, "I and the Father are one." This makes the Jerusalem leaders so angry. They set in motion a plan to kill Jesus and so he retreats from the city. Now all these conflicts, they culminate in one last miraculous sign. Jesus hears that his dear friend Lazarus is sick, but his family lives near Jerusalem, which is now a death trap for Jesus. Now, Jesus could stay away and he would save his own life, but he loves Lazarus. So once he hears that Lazarus has died, he goes to raise him from the dead and he calls him to life out of his tomb, knowing that it will cost him his own life and the news of this amazing sign it spreads quickly of course and just as jesus knew it would happen the jerusalem leaders hear about it and begin conspiring to murder him and so he rides into jerusalem as israel's king who's rejected by its leaders so the first half of john draws to a close with this story about jesus laying down his life as an act of love for his friend and this of course is also a sign pointing forward to the cross which we'll explore more in the next video but for now that's the first half of the gospel of john. I read story, Johannes 11, in bethany three kilometers from jerusalem. Et Lazarus messe twee susters Martha en Maria gebly. Dit was dieselfde Maria wat die duur olie oor Jesus uitgegooi en toe Jesus se voete met haar hare afgedroog het. Jesus het baie van hulle almal gehou. Hy het 'n baie spesiale plekkie vir hulle gehad. Lazarus word toe baie siek. Sy susters het dadelik Jesus daarvan laat weet. Toe Jesus die nuus hoor, sê hy Hierdie siekte beteken nie Lazarus se einde nie. Dit beteken wel dat mense sal kan sien hoe sterk God regtig is. En as mense dit sien, sal hulle sommer ook besef hoe belangrik die seun van God is. Daarom het Jesus besluit om eers 2 dae later Betanië toe te gaan. No Betanië waar hierdie verhaal afspeel, was so 2 myl buite Jerusalem. Ons lees in die vorige hoofstuk van Johannes 10 dat Jesus waarskynlik op daardie stadium was in die gebied van Perea, 20 myl oos van Betanië, oor kan die Jordaanrivier. Dit sou 'n stewe dag se loop wees om by Lazarus se huis te kom. Jesus het egter as prins 2 dae gewag nadat hy van Lazarus se siekte gehoor het, voordat hy die familie gaan besoek het. Jesus het 2 dae gewag en geweet dat Lazarus sou doodgaan. Dit klink nie die beste manier om jou beste vriend te behandel nie, wou. Weens daardie vertraging het hy 4 dae laat opgedaag vir die begrafnis. Hoekom sou hy so iets doelbewus wou doen? Die meeste van ons sou daarom ons bes probeer om betyds te wees vir 'n geliefdes begrafnis, maar Jesus het doelbewus laat gekom. Ons weet Jesus is nooit laat vir enigiets nie, so daarom's 'n goeie rede gewees het. Die mees waarskynlikste rede is dat Jesus wou gehad het Lazarus moes al goed dood gewees het teen die tyd toe hy daar aankom. Hoekom sou dit die geval wees? Die Jode het gewoonlik 'n liggaam begrawe dieselfde dag dat hy dood is want hulle het nie hulle dooies gebalsem soos die Egiptenare nie. Soos julle weet is in die Midde-Ooste ietwat warm partykeer 'n vergaande liggaam sommer gou-gou. Die Jode ter Rabbinese tradisie gehad wat glo Daar is siel na 3 dae daai graf verlaat. Binne daai 3 dae besoek die siel die graf geduurig in die hoop dat dit kan terugkeer na die liggaam. Maar na 3 dae is die uiterlike liggaam so ver heen dat die siel permanent verhuis. En dit was dus 'n Joodse bygeloof dat mense nie regtig dood is tot hulle 3 dae in die graf was nie. Om enige vrae te stil oor die onmoontlikheid van die komende wonderwerk, het Jesus gewag tot op die 4de dag. As hy dan eers van Lazarus uit die dood se opwek, sou almal weet en besef dit was 'n wonderwerk. In die boek van Johannes word net 7 wonderwerke opgeskryf. Die ander evangelies van Matteus, Markus en Lukas het veel meer opgeteken. Maar vir Johannes was hierdie 7 seker die, die belangrikste. En om Lazarus uit die dood op te wek was die hoogtepunt van die 7 wondertekens in die boek Johannes. As jy in die pad afry, is daar oral borde of padtekens langs die pad. Wat is die doel van daardie tekens? Dit is om vir jou te vertel waar jy is, waar jy gaan of hoe vinnig jy kan ry om daar te kom. Hierdie tekens langs die pad vertel vir ons dinge omtrent die roete vorentoe. Nie almal is egter so behulpsaam nie. Die partytekens kan jouself van die walle van die slote help. Die wondertekens wat Johannes opgeteken het was om ons te vertel wie Jesus was. So wat sou hierdie wonderteken van Lazarus beteken? Wat vertel hierdie teken ons van Jesus? Tuisie Jesus vir haar. Ek is die opstanding en die lewe. "Wie in my glo sal lewe alsterwe ook." Wat beteken hierdie woorde van Jesus? Jesus is die mag gehad oor lewe en dood en hy is ons bron van ewige lewe. Jesus het letterlik gekom uh, om die dood van sy mag te kom stroop. Aangesien hierdie kinders, mense van vlees en bloed is, uh, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood die een wat mag het oor die dood, dis die duiwel te vernietig. En om hulle wat uit vrees vir die dood, hulle hele lewe lank in slawerny was te bevry. Ons mense hou nie van die dood nie. Dit voel nie natuurlik of normaal nie. Selfs die heidene en ongelowiges hou nie daarvan nie. Vir almal wat die dood in die oë staar, is dit 'n tree in die donkerte en onbekende. In. Volgens navorsing is die vrees vir die dood een van die grootste vrese wat mense vandag het. Hoe die Eleanor het glo gesê, I'm not afraid to die, I just don't want to be there when it happens. Aristoteles die filosoof noem die dood die ding wat hy die meeste vrees, want dit lyk of dit die einde van alles is. Volgens die Chinese beigeloof praat jy nie oor die dood nie. Want homselfs net die dood genoem, nooi jy dit uit om aktief te raak in jou lewe. Die meeste van ons praat nooit oor die dood nie. Ons vermy die onderwerp wanneer ons kan. Baie mense beplan nie vir hulle eie dood nie, want hulle dink solank as hulle nie daaroor praat nie en dink nie, dan sal dit nie gebeur nie. Hoe kom? Want ons is bang vir die dood. En jy hou daar Dit sendinge wat in Afrika gaan werk het hulle doodskusste samegevat as standaard toerusting. Hulle het geweet die kans dat hulle sou terugkom was baie skraal en dis het hulle voorberei vir wat sou kom. Martha Maria het geweet dat Jesus hulle uh, familie baie liefhet en het geweet dat as Jesus daar was, sou hy iets omtrent hulle broer se so siekte kon doen. Maar Jesus was nie bytyds nie. Wat dink jy? van God se tydsberekening in jou lewe. Vertrou God se tydsberekening. Ons almal het al by meer as een geleentheid God se tydsberekening bevraagteken. Miskien was dit terwyl ons gewag het vir 'n verhoging of terwyl jy gewag het om kinders te kry. Vir 'n party van ons was dit terwyl ons gewag het vir die kinders om uiteindelik juis te verlaat. Miskien wag jy vir 'n genesing al vir 'n baie lang tyd. Jy het al so lank gewag en gebid dat jy nie meer weet hoe om te bid nie. Maria en Martha het gewoon in 'n wêreld van pynlike omstandighede tot by vers 43. Hulle het nie geweet dat vers 44 voorgelê het nie. Hulle het gestuyer onder verlies en treurigheid, 'n swaar toekoms en moeilike tye. Het jy al ooit gevoel of God vir jou nie steek gelaat het nie? wat hy vir almal omgee behalwe vir jou. Ek het gebid dat hy die slegte omstandighede vir jou moet verwyder met sy krag, maar hy het nie. Daar is tye wat ons die planne van God bevraagteken en nie verstaan nie. En wanneer ons planne en God se planne eh, nie op lyn met mekaar nie, raak ons vieserig. God se planne gooi dikwels ons eie idees en planne in 'n bil makiesie, soos klere in 'n tuimeldroër. Wanneer dit gebeur, het ons 'n keuse om te maak. Ons kan ons speelgoed uit die kolf uit gooi, mor en kla en beskuldig en slinger omdat ons plan nie uitgewerk het nie. Of ons kan aan boord kom met God se plan vir ons lewens. Die oomblik as ons vasval in ons verlies, ons teleurstelling of depressie omdat dinge nie so uitwerk soos ek dit wou gehad het nie, loop ek die gevaar om geeslik op te hou groei. Die oomblik wat ek God se plan vir my lewe omhels, kan ek weer vorentoe groei. Partikulier bevind ons onsself in die groep mense wat ons vrees te skud na God. As 'n skwaad, omdat hy niks gedoen het om te reën tot ons probleem nie. Ons spartel met die vraag: Hoekom het God my nie genees nie? Hoekom het God my nie gehelp met my finansiële verknorsing nie? Hoekom het God nie my gebroke verhoudinge reggerig nie? Jesus laat swaar kry in ons lewens toe. Maar hy beloof ook om met ons daarin te wees. Swakheid is deel van ons gefalle wêreld. Maar hy bring hoop vir ons te midde van ons ellendes. Ons leef in 'n kitswêreld waar pizza binne 30 minute afgelewer word en 'n koffie by Starbucks binne 2 minute in jou hande beland en 'n McDonald's burger binne 'n minuut jou bord versier. Maar ons raak maklik ongeduldig as God so bietjie te stadig is na ons sin en nie vir ons wil gee. Uh, wat ons wil hê wanneer ons dit wil hê nie. Martha Maria het as ware vingerwysend by Jesus gestaan. Hulle het verligting gesoek vir hulle pyn van verlies. Hulle het nie verstaan hoekom Jesus nie vinniger gekom het nie. Maria en Martha het God se tydsberekening bevraagteken. Elkeen van hulle het hom gegroet met 'n bedekte beskuldiging. As u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Hulle speel die as dit maar ander was spelletjie. Desperaat om sin te maak vir hulle tragedie. En as jy niemand kan vind om te blameer nie, dan raak God 'n baie maklike teiken. Partykeer voel dit of die vertragings nie sin maak nie. Die vrou wat aan bloedvloeiing geleë het, het 12 jaar lank gewag vir verlossing voor Jesus ingegryp het en haar situasie verander het. Hoe kom sodat God alleen die eer kon kry. Die verlamde man by die bad van Betesda het 38 jaar lank daar gelê voor Jesus hom genees het. Partykeer voel dit vir ons of God stadig is om ons gebede te beantwoord. Hoekom? Miskien sodat God al die eer kan kry. Johannes 11:7 Na 'n paar dae sê hy vir sy volgelinge: Kom, ons gaan na Lazarus hulle toe. Na al die vertragings is Jesus en sy disippels toe voort na Betanië toe en het hulle eers 4 dae na die begrafnis daarop gedag. Sy disippels het nie gedink dis 'n goeie idee nie, want hulle het geweet dat die godsdienstiges in Jeruselem het 'n rede gesoek om Jesus dood te maak en Betanië lê vlak langs Jeruselem. Om daardie stadium het Jesus reeds 2 keer mense uit die dood uit laat opstaan. Een keer het hy by die begrafnis toe afgekom in 'n vrou se seun lewendig gemaak daarin Lukas 7. Goe daarna het Jesus na 'n dorp met die naam Nain gegaan en sy disippels en 'n hele menigte mense is saam met hom. Toe hy naby die ingang van die dorp kom, was daar jous se dooie uitgedra om begrawe te word. Hy was die enigste seun van sy ma. En sy was 'n weduwee. Binne die hele dorp se mense was saam met haar. Toe die Here haar sien dat hy haar innig jammer gekry en vir haar gesê moenie huil nie. Hy gaan toe nader en vat aan die baar. Die draaers gaan staan toe hy sê jongman ek sê vir jou staan op. Die dooi het regop gaan sit en begin praat en Jesus het hom aan sy ma teruggegee. Almal is met onsag vervul en het God geprys deur te sê 'n groot profeet het onder ons opgestaan. En God het na sy volk omgesien Die berug wat hy gedoen het, het deur die hele Joodse land en die omliggende gebied versprei. Op 'n ander keer het hy 'n amptenaar se dogter lewendig gemaak in Lukas 8. In beide gevalle het die wonderwerk plaas gevind enkele ure na hulle dood. Maar hierdie keer is dit anders. Dis 4 dae later. Lazarus was al goed dood. Vertrou God se hart. God se tydsberekening is altyd perfek. En God het altyd die regte motivering. Hy het jou lief deur en deur. En alles wat God doen is uit liefde want God is 'n God van liefde. Jesus het geweet hy gaan Lazarus opwek. Maar hoekom het Jesus dan emosioneel geraak en self gehuil daar in vers 35? Die Grieksie woord wat hier gebruik word beskryf sterk emosies. Dit beteken letterlik om opgeklets te word of geroer te word. Dis dieselfde term wat gebruik word as 'n wasmasjien die water roer en klits om die klere mee skoon te kry. Hierdie situasie met Lazarus se dood en sy susters, sy treurigheid het Jesus se emosies geroer, en sy reaksie was om te huil. Natuurlik was hy Jesus ook opgekklis oor die invloed van die dood sedert die sondeval. Jesus het die mens gemaak vir ewige lewe na die beeld van God om 'n ewige verhouding met God te staan uit alle rede gehad om vrees te wees vir die dood wat die mensdom so lank geleed. Dis hoekom hy gekom het om die mag van die dood te breek, die effek van die sonde te kom neutraliseer. Dalk het Jesus ook gehuil omdat hy die gewig van sy eie kruis doods naderkom het. Die tyd vir die geboorte in Jeruselem het nou nader gekom. Die bal was nou in die rol en daar was geen terugkeer nie. Daar sou hy onbeskryflike pyn ervaar. Dalk het Jesus ook geheil omdat hy geweet het dat Lazarus homself nou gaan uitgeniet in die teenwoordigheid van God, vry van pyn en dra hartseer en drama. Hy het geweet dat wanneer hy Lazarus sou roep, sou hom terugroep na 'n wêreld van pyn en sonde en godsdienstiges wat hom sou wil doodmaak, omdat hy teruggekom het. Dalk het Jesus geheil omdat hy geweet het hoeveel generasies se mense in die begrafplaas was wat in ongeloof gesterf het so baie verlore mense en hy gaan net een van hulle terugbring. En daar een was so gelukkig soos hy jakkals in 'n hoenderhok waar hy nou was. Die paradys was 'n lekker plek. Ek dink Jesus het gesien hoeveel seer en pyn sy goeie vriende Martha Maria beleef en hoe treurig al haar vriende was. Ek dink Jesus het die seer van die hele menslike ras kon aanval. Al hierdie seuns en dogters van Adam en Eva was vasgevang in sonde en dood. As jy treur oor die dood, hoeveel te meer moet God nie treur oor die dood nie. Aangesien hy oorspronklik die mens gemaak het om vir altyd te lewe. As jy treur, treur God ook. As jy huil, huil God ook. Derdens vertrou God se mag ongeag hoe onmoontlik dit mag lyk. Jesus se vorige wonderwerke toe hy seun en dogter lewendig gemaak het, het plaasse vind kort na hulle dood. Hierdie keer is dit 4 dae later en ons weet wat gebeur in die Mide-Ooste se son en hitte. As 'n dier sou doodgaan in hierdie omgewing, uh, sal jy dit goed kan ruik na 'n paar dae. Die dooie is vergaan vinnig in hierdie hitte. Dis geen wonder, Martha het Jesus gewaarsku dat daar 'n slegte reukel is nie. En die reuk sal nog slegter raak as hulle die graf se oopmaak. Lazarus was lankal daarmee heen. Toe Jesus dis langs die graf staan en uitroep, Lazarus kom uit moes dit hard genoeg gewees het om verlaaste se siel in die hemel om te hoor en hom te laat terugkeer na sy aardse liggaam. Elkeen van die selle in Lasarus se liggaam moes in truerad gaan om die natuurlike agteruitgangsproses te stop en om te keer. Met een sin van Jesus in 'n oomblik raak dooie vlees weer lewendig. Vinniger as wat enige ongeval afdeling van hospitaal dit sou kon regkry. Dit wat oomblikke van tevore nog dood geruik het raak nou skielik baie lewendig. Lazarus kom uit. Dis 'n goeie ding dat hy Lazarus se naam genoem het, anders dan al die grafte in die omgewing skielik lewe gekry en daar 'n skare mense uit die dood opgestaan. Sou dit nou nie die fariseërs eens skrik op hul lyf gejaag het nie. Maar op die laaste dag wanneer Jesus weer sal kom, sal sal elke graf oopgaan vir die oordeelsdag. Net soos Jesus vir Lazarus bei sy naam geroep het, gaan hy ook jou op jou naam roep wanneer hy weer kom om vir jou toe kom haal. Daar verskyn Lasarus toe in die ingang van die graf. Oomlike van tevore was hy nog dood, nou staan hy daar lewendig. Hy was van kop tot tone in linne lappe toegedraai. Selfs die lap wat oor sy gesig uh, is was nog daar. Jesus sê toe al die lappe van hom af sodat hy self hier kan wegstap. Ek kan myself die prentjie voorstel van hoe Lasarus uit die graf gehop het soos 'n springhaas want sy lyf was nog toegedraai in lappe. In een oomblik was die graf nog stil, toets daar 'n geritsel, en toe hop, hop, hop Lasarus by die ingang uit, vol lewenslus soos 'n tiener by die see. Op daardie oomblik het al die toeskouers se harte seker gegalop in alle rigtings. Meer as een het seker die haasepad gekies en uitgeroep: "Mamamia!" anderes seker in die kroeg beland uh, om hulle skrikte lawe met bietjie versterk water en vir die kroegman om te probeer verduidelik zombies ek sê vir jou ek het jou gesien ek kan myself voorstel hoe Lazarus dalk uitgeroep het ok jole hierdie poets het nou lank genoeg aangehou weet my toe gedraai al al hierdie lappe kom aan sissies maak my los die pret is nou oor en mense het ek vir stories om vir julle te vertel van wat ek alles die laaste 4 dae gesien en beleef het Uh, ek kan myself Martha Maria se vreugde voorstel toe hulle broer weer lewe laat hom seker later berispte dat hy hulle alleen agtergelaat het if you do that again will kill you ongeag hoe ver buite hoop jou eie situasie mag lyk like, Jesus kan nog steeds lewe daarin bring Jesus is die opstanding in die lewe nothing is over until god says it's over god kan enigiets doen A mens se impossibilities is God se opportunities. Be dwarveself en luister na Carmen se kreatiewe weergawe van hierdie verhaal op YouTube waar Lazarus in die hemel was besig om te luister na ander heiliges se stories toe hy skielik Jesus se stem hoor roep Lazarus wat hom terugroep aarde toe. Jesus het die opstaaningskrag van God gedemonstreer by Lazarus se graf. Watter beter demonstrasie kon daar wees as om te sien hoe die kloue van die dood losgemaak word, hoe daar lewe uit gewisse dood spring. Dis geen wonder Jesus se vriende nou die gevaar van hierdie gebeure besef nie. Na Lazarus se opstanding het hulle die kalender vir Jesus se eie dood verhaas. Hulle selfs planne gemaak om Lazarus te vermoor. Die leiers vra uh, toe dat die Joodse raad bymekaar miskom. Die raad is eintlik die godsdienstige parlement van die Jode. Wat gaan ons nou doen? wat vra hulle raad op. Kyk net wat vang hierdie man alles aan. Kyk al die wonders. As ons hom toelaat om so aan te gaan, stroom al die mense net nou agter hom aan. En daarvan gaan die Romeine niks hou nie. Hulle sal weer dink dit is een of ander opstand. Dan gaan hulle kom en alles met die grond gelyk maak, ons en al die mense, ander mense inkluise. Sommige op daardie vergadering het die raad besluit om Jesus dood te maak. Ek wil gou na oor daai verhaal vertel van twee handelaars in die Owino-mark in Kampala. Hulle was in kompetisie met mekaar en het dieselfde produkte verkoop. As een 'n kliënt gehad het, het hy met 'n glimlag gekyk na sy teenstander oor kan die straat wat gebrand het van woede. Eendag verskyn 'n engel aan een van die handelaars en sê vir hom dat hy enigiets kan vra wat hy wil en hy sal dit kry. Maar sy teenstander oor kan die straat sal twee keer meer kry. As hy so vra vir geld sal hy ryk wees, maar sy oposisie aan die oorkant sal nog ryker wees. Wil hy langle glukkige lewe hê? Dis moontlik. Maar sy kompetisie sou 2 keer meer gelukkig wees en langer lewe. So wat wil jy hê die engel gevra? Die handelaar het gevra ons en hard gedink en toe geantwoord: "Slaan my met blindheid in die een oog." Dit illustreer iets van die houding van die fariseërs en saduseërs hulle van die opstanding van Lazarus gehoor het. Hulle kon dit nie uithou nie. Hulle het gekyk na die telbord langs die veld en gesien Jesus loop voor. Hulle jaloesie kon dit net nie hanteer nie. Hulle was bereid om blind te raak uh in die een oog as hulle teëstander net so blind word aan albei oë. Wat gaan ons nou doen die die het die fariseërs gewonder? Hulle toekoms soos hulle dit geken het was in die weegskaal. Ons leef ook vandag in tye van groot verandering. Die dood is in die lig. Dalk kan ons dieselfde vraag vra as die fariseërs: Wat gaan ons nou doen? Die hele wêreld sit vasgevang in 'n korona-pandemie wat die geskiedenis gaan verander, wat die sosiale, ekonomiese en gesondheidstoestand van almal gaan beïnvloed. Ons is omring deur 'n oordosis van inligting en fopnuus. Beskuldigings word in alle rigtings geslinger en sondebokke word om elke hoek en draai gevind. Daar's allerlei idees oor hoe om die pande pandemie te hanteer. So wat gaan ons doen? Tye van pestelenis en plae is niks niuts vir ons mensdom nie. Oor die eeue het verskeie pandemies die mensdom getref en tog het die menslike ras oorleef. God belowe egter nie dat sy kinders immuun sal wees teen hierdie biologiese dreigemente nie. 250 jaar na Christus het 'n plaag in Ethiopië uitgebreek en oor die Midditerreense lande versprei soos 'n veldbrand. Daar is berig dat tot 5000 mense per dag in Rome gesterf het. Cyprian, die biskop van Karthago, het die plaag beleef en daaroor geskryf. Hy vertel dat terwyl mense selfsugtig net vir hulself gesorg het, het die Christene juis vrywillig betrokke geraak by mense wat deur die plaag aangeraak is en hulle gehelp. Nou word die storie vertel van 'n verlieftepaartjie wat op trou gestaan het, maar voordat hulle kon trou is beide dood in 'n ongeluk. Toe hulle arriveer by die hemelpoorte was Petrus daar om hulle te verwelkom. Hulle kla oor die feit dat hulle dood is voordat hulle kon trou en vra vir Petrus of hulle nie maar kan trou in die hemel nie. En Petrus sê wel ek het nog nooit so 'n versoek gehoor nie, laat ek gaan dink oor die saak. 'n Paar maande later kom Petrus terug na hulle en sê vir jong paartjie: "Ja, julle kan maar trou." Dit het my 'n paar maande gevat om dinge reg te kry daarvoor. So nou kan julle trou. Die parlike het nog 'n vraag gehad op hulle gemoede 'n vraag. Wat sou gebeur as ons van mekaar wil skei terwyl ons in die hemel is? Nou het Petrus vies geraak en gesê: "Wat bedoel julle met skei?" Dit het my meer as 2 maande gevat om 'n predikant in die hemel op te spoor. Hoe lank dink julle gaan my vat om 'n prokureur op te spoor? Grappies oor die dood is volop in ons kultuur, maar die dood is nie snaaks nie. Ons praat selfs van 'n galge humor onder mediese personeel en polisi wat gedurig met die dode doen het. Hulle humor sin mag dalk vreemd klink vir die gehoor man op straat, maar dit is 'n poging om hulle varkies op hok te hou te midde van al die pyn en verlies waarmee hulle heeltyd te doen het. Uh, excuse me sir, can I ask for your daughter's hand sanitizer? Ons kuns, kultuur en literatuur is deurdrenk van pogings om te probeer sin maak van die realiteit van die dood. Ons spot graag daarmee, want dit help ons om te vergeet dat ons almal eendag sal doodgaan. Dit is veel geriefliker om die dood te ontken en liever nie daaraan te dink nie. Ons gebruik die wonderlikste roompies en dopas om van ons kreukels en plooie ontslae te raak om tog nie oud te word nie. Kosmetiese chirurgie is baie gewild in ons tyd as 'n desperaatte poging om ons jeug te verleng. Ons hou nie van die dood nie. Ons spandeer biljoene op gesondheidsorg, op masjines om ons aan die lewe te hou. Maar maak dit vir ons enigstens gelukkiger. Ons sou dit verkies as die dood nooit in ons deur sou klop nie. I can't work today. I've got a case of corona. Wat gaan jy doen in hierdie corona tyd? Tel jou seëninge. Wees op die uitkyk na hoe jy mense kan help wat deur die plaag geraak is of swaar gebuk gaan oor die gevolge daarvan. Wat kan jy doen om iemand se lewe so bietjie makliker te maak? Weier om bang te raak en kies 'n lewe van vreeslose vertroue in God. Mag die manier waarop jy uh hierdie krisis hanteer 'n daaglikse getuienis wees van hoop en lewe. Maak die beste van die situasie. En moenie die humor miskyk nie. So wat gaan jy doen? What do you think one should do before one dies? Live. Korinte het dit in boomstel dit so mooi. Never be afraid to trust an unknown future to an unknown God. Jesus het juis gekom sodat ons nie langer die dood hoef te vrees nie. Jesus het beplan om Lazarus se doo te gebruik om juist die opstanding te demonstreer. Nadat Lazarus uit die dood opgewek is, het mense van heinde en ver gekom om na hom te kom kyk. Baie van die Jode het verneem dat Jesus daar is en het daarin gekom, nie ter wille van Jesus nie, maar om ook vir Lazarus te sien wat hy uit die dood opgewek het. Die priesterhoofde het toe besluit om ook vir Lazarus dood te maak, omdat baie van die Jode deur hom na Jesus te oorgeloop en in hom geglo het. Etjie Lazarus. Na it would be just our luck. Jesus we're just raising from the dead again. Wat dink jy is so Lazarus die is so 'n reaksie wees toe hy hoor dat hulle hom ook wil doodmaak. Bring it on baby. Ek sien uit daarna want ek weet wat voor lê. Lazarus se storie was ook 'n skare wie van Jesus se eie storie. Die dood en opstanding het ook voorgelê vir hom. Die Bybel noem vir ons die name van Jesus se 12 disippels. Hulle was belangrike manne, die stigters van die vroeë kerk. En tog wonder ek hoeveel van hulle name ons ken. Sal jy al al 12 kan opnoem? Die meeste van ons kan miskien die helfte van hulle onthou name soos Petrus en Johannes en Jakobus en Andreas en uh, Judas Iskariot en dan begin dit bietjie vaag word. Maar as dit kom by 'n naam soos Lazarus, gaan nie lig verdaadelik by ons almal op. Ons almal weet van hom. Hy is die ou wat opgewek is uit die dood deur Jesus. Lazarus het bekend geword nie vir wat hy gesê het of gedoen het nie, maar vir wat aan hom gedoen is. Lazarus se opstanding het so 'n kragtige getuienis gehad dat Jesus se vyande aandag gegee ge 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 het. Dit het selfs die priesters oortuig het hulle hom weer moes doodmaak. Ek wonder hoe Lazarus alles vertel het voordat hy gesien en beleef het in die emaal. Mense moes aan sy lippe gehang het oor alles wat hy vir hulle kon vertel van hiernaas. Dit was nie 'n plek van verskrikking of die einde nie, maar 'n wonderlike plek waar hy graag wou wees. Volgens legende word daar vertel dat Lazarus later gevange geneem is en voor een van die goewerneurs verskyn het. Die goewerneur se het Lazarus beveel om sy geloof prys te gee of hy sou doodgemaak word en Lazarus het aan die lag gegaan. Die goewerneur is so kwaad geword dat hy beveel het dat Lazarus moet ophou lag en die saak meer ernstig moet opvat. Weet jy nie as ek die mag oorleef en dood het nie, ek het die mag om jou te reggestel, sê die goewerneur. Maar Lazarus het net harder gelag. Uiteindelik kry Lazarus sy asem terug en hy kyk op na die goewerneur en gesê: Ek het al 1 keer dood gegaan. Ek vrees nie langer die dood as dan nou een ou was vir die T-shirt kon gedra binneer dan dat gotte T-shirt was dit hy. Dus het Lazarus gelag. Hoe dryk jy iemand met iets waarvan God hom klaar verlos het? Jesus het vir Lazarus 'n storie gegee van goddelike krag en glorie. En dis 'n storie wat hy vir die res van sy lewe op aarde sou kon vertel. In Siprus is daar glo 'n graf van Lazarus. Want volgens statistiese laster is die biskop geword van die kerk in Cyprus. Bo kan die graf is daar inskrywing wat sê: Lazarus, biskop van Larnaka, 4 dae dood, vriend van Jesus. Benjamin Franklin het glo gesê: Nothing is certain but death in Texas. En tog as dit met God te doen het, is selfs die dood nie meer seker nie. Wat is daar in my lewe wat my geestelike groei keer of vertraag? wat eintlik 'n begrafnis nodig het. Watter vastra plek het sonder nog 'n my lewe wat my weerhou van die oorvloedige lewe wat Jesus vir my in gedagte gehad het. If your old texts by texts, but with death there is a loophole. The free gift of God is eternal life through Jesus Christ. Wat is daar aan my geestelike lewe wat koud geword het en 'n aanraking van Jesus nodig het. Wat 'n terrein van my lewe beleef ek doodsheid wat smag na Jesus se opstandingskrag. As Jesus vandag vir my sou roep, laasteres kom uit. Wat 'n terrein van my geestelike lewe sodat die, die meeste nodig hê. Vertrou God se tydsberekening. Vertrou God se hart en vertrou God se mag. As hy die mag het vir die groot dinge, soos jou opstanding uit die dood, het hy ook die mag om te sorg vir jou met die klein dingetjies soos jou alledaagse lewe in kwarantyne vandag. Hy gaan jou deurdra deur hierdie virustyd, want hy is die bron van jou hoop. Amen.